Ek wil die Here loof met alles wat in my is, wil ek sy heilige naam loof. Ek wil die Here loof en nie een van sy weldade vergeet nie. Dis hy wat my siekte genees, wat my red van die graf, my met liefde en ontferming kroon. Amen. Geliefdes, genade en vrede vir julle van God ons Vader en van Christus Jesus ons Here deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Vriende, dis vir my vanoggend 'n besonderse voorreg om aan elkeen van julle baie baie hartlik welkom te sê hier in ons erediens. Dis ongelooflik, nie net om hier te wees nie, maar om jouself in 'n sekere sin vir 'n oomblik te verplaas na dit wat ons sien as jy die dorp inkom hier oor die Olifantsrivier. Ek het dit ook sommer goed gedink om 'n fotootjie of twee op te laai ter wille van vriende wat dalk ingeskakel is by ons diens en nie weet waarvan ons praat nie. Kyk gou net 'n oomblik hierdie pragtige foto's van ons rivier. Nou as dit jou hart nie laat warm klop nie, dan wil ek vir jou sê, ek weet nie of iets jou hart sal laat warm klop nie. Ons almal onthou 2 jaar gelede die droogte en die geweldige impak wat dit gehad het. Volgens alle aanduiding is die dam feitelik vol, teen Dinsdag kan hy moontlik 100% vol wees. Hierdie water, ja, ongelukkig, loop dit weg see toe, maar dit het niks te doen met die verhoging van die damwal nie, dit kom uit die Doringrivier en het sou in elk geval see toe geloop het. Maar ek dink net die rivier en die oorvloed daarvan is vir my so 'n simbool van hoe die Here vir my en vir jou sorg. En daarom hoop ek regtig dat jy vanoggend saam met my opgewonde is oor die wete dat ons 'n God aanbid wat op 'n wonderlike wyse vir ons sorg. En daarom, kom ons begin sommer, voor al ons ander formaliteite, kom ons begin, dan loof ons die Here met hierdie pragtige lied. Blydskap in hierdie lewe, weet jy dan wat dit is wat jou gelukkig maak? Ons dink dit lê in geld en rykdom, sukses daaraan gemeet, maar is als 'n gejaag na wind, moet nooit vergeet. Dit is net Jesus binne my wat my so bly maak, en omdat hy hier by my is, kan die bose my nie aanraak. Dit is net Jesus binne my, hy is die rede vir my lewensvreugde, dit word ek meer en meer. Hy beloof dit aan elke mens wat die keuse maak. Soms as ek my kan kry, het die wêreld my mislei, dan keer ek terug na die seun van God, hy maak my vry. Dit is net Jesus binne my wat my so bly maak, is
twyfel nie meer, gee aan God al die eer, is die waarheid in my. Ek bring lof aan die Heer, hy het my alles geleer. Dit is net Jesus binne my, wat my so bly maak. Ja vriende, as ons so saam sing oor Jesus wat binne my is en vir my en vir jou die voorreg gee, die oorvloed gee, die loflied gee, ja dan kan 'n mens nie anders nie as om te weet, ons aanbid 'n wonderlike God. En daarom wil ek sommer nou van die geleentheid gebruik maak om almal wat in hierdie komende week gaan verjaar, ons gaan die name aan die einde van die diens laat loop saam met die ander afkondigings, baie, baie hartlik geluk aan elkeen van julle. So ook baie, baie geluk aan enige een wat 'n huweliksherdenking vier, of sommer die geboorte van 'n kleinkind, of enige iets anders wat daar in jou lewe is. Ons is saam met jou bly en saam met jou dankbaar. Vriende, die Here is vir ons goed. Dit is so, dat die omstandighede daar buite maar deur mekaar is. Aan die een kant kry ons die goeie nuus van die dam wat vol is, kan ek maar dit sê, aan die ander kant kry ons die slegte nuus van die keller wat vol is, ons kan die wyn verkoop nie, en ons weet wat 'n geweldige impak dit het, nie net op ons landbouers nie, maar vir duisende mense, wat lewe vanuit die produksie van druiwe en wyn, en daarom, ja, is ons in hierdie tyd dalk 'n bietjie vasgevang met gemengde gevoelens, blydskap en kommer. Ons is dankbaar dat in ons dorp, hoewel die getalle besig is om te styg, mense wat geïnfekteer word, is ons dankbaar dat dit nog nie rekordgetalle is nie, maar aan die ander kant, ja, is ons besorg oor ons bejaardes in afsondering. Is ons besorg oor mense wat sê, ek kry swaar, want ek is eensaam. Ek mis my mense, ek mis mense. Ons dink aan mense wat in hierdie tyd hulle werk verloor het. Of oor wie se kop daar is swaar hang van moontlike werkverlies. Ag, ek dink dit is vanuit hierdie klomp emosies, hierdie klomp dinge wat rondom ons gebeur, saam met die lieflike reën wat ons gehad het, dat ek net weer die verhaal van Noag gaan besoek het in die Bybel. 'N pragtige verhaal. Ek wil jou eintlik uitnooi om die verhaal net 'n keer weer dwarsdeur te lees. Ons gaan vanoggend by 'n deeltjie van die verhaal kom stilstaan. Waarin God om net opnuut onlosmaaklik aan ons as sy kinders kom verbind. Maar voordat ons dit doen, kom ons roep gou ons jong maats en kinders om nader te skuif. Natuurlik is dit tyd vir ons kerkmuis wat weer kom inloer het. As die kinders nie by is nie, stop gou die video, die opname en kry die kinders nader, want kerkmuis wil graag vanoggend se boodskap ook vir julle so 'n bietjie kom verduidelik. Kom ons luister lekker daarna. Onthou julle verlede week ou Jona en al sy miseries en sy lang pad van verandering. Op die ouende was hy tot in Ninive,
en hy daar vir almal gaan vertel van God se woord en God se beloftes. Dankie vir almal wat boodskapies gestuur het. En dankie vir almal wat die pragtigste prentjies geskryf het. Vandag lees ons uit Genesis uit, hoofstuk 8 en 9. Ja, dis die alombekende verhaal van ons vriend Noag. Noag in die ark. Maar vandag gaan oomie Dominee spesifiek praat oor hoe die ark gebou is en hoe die mense van Noag uitgejou het nie en hoe die diere twee vir twee stappie diere in. Ons gaan nie vandag daaroor praat nie. Die oomie Dominee gaan vandag praat spesifiek oor die reënboog. Eintlik wat gebeur het nadat Noag en sy gesin en al die diere gered is van die sondevloed. Kan jylle dink hoe moes hulle gevoel het toe hulle weer op droë land gekom het? Joh, maats, dit moes 'n gesig gewees het. Al die waters, as dit vir 40 dae en 40 nagte net kom reën en reën en reën het. En Noag en die diere het uitgeklim en het 'n groot vuur gemaak, 'n offer gebring. En daar was die mooiste reënboog met 7 kleure, God se perfekte getal. En Noag het met sy hande omhoog gestaan en met God gepraat. Maar die Here God self het ook met Noag gepraat en gesê, Noag, jy en jou nageslag en al die diere waarvoor ek baie lief is, tot vandag toe nog, hoef nooit weer bekommerd te wees. Die aarde sal nooit ooit weer so baie reën kry nie. Want onthou, almal wat geleef het op die aarde het mos verdrink, als is uitgewis. Dit was die sondevloed. En dit is God se beloftes. Dis God se woord. En elke liewe reënboog wat ek en jy tot vandag toe nog sien, herinner ons. Dit kom maak so 'n knop aan ons oor aan hierdie goddelike belofte uit die woord wat die Here die heel eerste keer aan Noag kom maak het. Hy het die verbond met Noag kom sluit en ons is mos Noag se nageslag. Haai maats, en het dit nie lekker kom reën hierdie week nie en ek weet nie van julle nie, maar ek het die voorreg gehad om 'n reënboog te sien met my eie twee kerkmeis oogies. Jo, maats, almal van julle wat ook jubel en juig en opgewonde is oor die reën wat die Here vir ons gestuur het, van die Kaap tot in Transvaal. En selfs die Handa met die lekkerste reën gehad. Julle moet reënboog maak om ook julle dankbaarheid teenoor die Here vir die reën te wys. Ja, die kleiner maatjies kan inkleer en die groter maatjies kan daai stap vir stap volg. Ek was sommer bang op 'n stadium dat dit so baie gaan reën soos in Noag se tyd, dat ek sommer vir oomie Dominee gevra het om by roeibootjie nader te trek net om kom die Olifantsrivier tot bo by die kerk. Haai, en kyk net hierdie pragtige foto's van 'n waterval so by hierso klip gooi van ons af by Van Reinstorp. En die riviere het geloop. Haai, ons is dankbaar. Maatjies, onthou nou, as jy 'n reënboog sien, weet dat God ons 'n belofte beloof het en dat God by ons is. God is daar vir jou en vir my, ook in hierdie duister, donker tye van COVID-19. Maatjies, ek sluit vandag af met 'n liedjie wat ek afgelaai het op YouTube en julle kan ook van Daddy Karika en my vriend Ogumpi. Ja, dis reënboogbeloftes en laai dit vir julle af en sing sommer saam en weet ook, die Here weet ook van ons en ons kan vashou aan daai reënboogbelofte. Lekker week vir julle maters. Maatjies, Tannie Karika het so 'n pragtige liedjie van 'n reënboog. Laai dit vir julle af hierdie week en sing heel week saam. Want dis die mooiste woorde. God se woord is in 'n wit en swart geskryf en elkeen word waar. Maar die mooiste kyk vir Goompie Kadoompie. Ja, die mooiste een van
regenboogmaat. Rooi, oranje, geel en groen, blauw, paars en pink. O, is mooi. Rooi, oranje, geel en groen, blauw, paars en pink. Dis die reenboog. Dis die kleure van die reenboog. Elkeen kan dit sien. Die reenboog, 'n belofte vir elkeen wat hom dien. 'N reenboog belofte vir elke kind van God. Dis pragtig. Lekker week vir julle maatjies. Tata. Here, ons Here. Ons harte is vol in ons borskas, Here. Vol van dankbaarheid. Vol van 'n loflied wat ons wil ophef tot U eer. Ja, Here, in ons nood het U aan ons gedink, het U uitkoms gegee. Vir ons hier in die vallei, vir ons benede olifantsrivier, wat regtig lewe vanuit die Klein William Dam. Maar Here, ook soveel ander dele in Namakwaland en Bosmanland, wat U geseën het met reën. Dankie, Here. Dankie dat ons hulp geroep nie op doewe ore geval het nie. Dankie dat ons kan moed skep by U as 'n lewende Here wat vir ons sorg en vir ons seën en vir ons goed is. Ons eer U Vader as 'n almagtige God wat wonders aan ons as U kinders doen. Daarom, Here, het ons begin met 'n loflied. Dit terwyl ons weet daar is mense wat sukkel om vanoggend 'n loflied te sing. Sukkel as gevolg van 'n al veelerlei van omstandighede wat inbreuk maak op hulle vreugde, inbreuk maak op hulle geloof en hulle vertroue in U. Daarom, Here, as ons vanoggend saam is, dan wil ons vir hulle bid. Ons wil bid vir hulle wat geliefdes aan die dood afgestaan het. Ons wil bid vir hulle wat siek is. Vir hulle wat operasies ondergaan het. Ja, Here, ons wil regtig in hierdie oggend intree vir ons bejaardes en hulle wat oud geword het, wat in hierdie COVID-tyd dalk eensaam, ekstra eensaam geword het. Here, ons loflied is 'n herinnering aan U genade, aan U uitkoms. En daarom bid ek, Here, dat wanneer ons U vanoggend loof, dat hulle wat nie 'n loflied op hulle lippe het nie, toch moed sal kry uit die hoop wat U vir ons en vir hulle en vir ons land en vir die wêreld het. As ons uit die woord nou lees, Here, bid ek dat U U woord vir ons sal kom seën, dat U dit sal kom oopbreek, sodat ons dit kan verstaan. Seën ons in ons saamwees, Here, as ons dit bid in Jesus se naam. Amen. Vriende, ons gaan 'n paar verse saam lees uit Genesis hoofstuk 8. Julle is natuurlik baie welkom, soos ek gesê het, om Noag se verhaal eintlik 'n bietjie op te tel hier so van vers 5 af in hoofstuk 6. En dan loop hy deur hoofstuk 7. Ag, ons ken die geskiedenis, maar ter wille van jou eie herinnering, miskien ter wille van ons kinders wat die verhaal nie so goed ken nie. Die mens het in sonde verval. Na die skepping, nadat Adam en Eva die tuin verlaat het, het die mens regtig in sonde verval, sodat God op 'n punt gekom het waar hy gesê het, ek is spyt dat ek die mens gemaak het. En dan
Wanneer God na die aarde kyk, dan sien hy Noag raak en hy besef, hier is 'n man wat in gehoorsaamheid lewe en dan gee hy vir Noag hierdie opdrag om 'n ark te bou en ag die spesifikasies van die ark is daar, pragtige geskiedenis en dan bou Noag in gehoorsaamheid hierdie ark. En die mense spot en hulle ja, hulle terg soos wat ons waarskynlik ook sal terg as iemand 'n boot van honderde meters bou op droë grond. Totdat Noag uiteindelik in die ark ingaan en het begin reën. En 40 dae en 40 nagte lank reën dit en uiteindelik word die hele aarde verswelg deur water en alles wat leef en asemhaal kom uiteindelik te sterwe. Net Noag en sy vrou en sy seuns en skoondogters word gered saam met die diere wat God na hom gestuur het om ook in die ark te wees. En nou wil ek die verhaal optel, want uiteindelik hier aan die begin van hoofstuk 8 lees ons, toe het God gedink aan Noag en al die wilde diere en die makdiere wat by hom in die ark is en God het 'n wind oor die aarde laat waai en die waters het begin terugtrek. So God is die heeltyd ingestel op Noag en sy gesin en kan ek maar sê die deeltjie van die skepping wat hy uiteindelik daar by hom in die ark het. God is die heeltyd ingestel op wat met hulle gebeur en dan lees ons hier aan die einde van hoofstuk 8 eintlik hier van vers 18 af. Dit is nou nadat die wind gewaai het en die water begin terug sak het en ag julle sal onthou die duif wat uitgestuur is, losgelaat is en teruggekom het. Gaan lees dit. Dit is regtig 'n pragtige storie. Maar hier in vers 18. Noag en sy seuns en sy vrou en sy skoondogters het uitgegaan. Dis nou nadat die water weggedroog het. En ook al die diere. Al die voëls en alles wat kruip, het uit die ark uitgegaan, almal volgens hulle soorte. Toe het Noag 'n altaar vir die Here gebou, en van al die reinvee en die reinvoels gevat, en brandoffers op die altaar gebring. Die Here het die offers aanvaar, en hy het by homself gesê, ek sal nie weer so 'n ramp oor die aarde laat kom, vanweë die mens nie. Van sy jeug af bedink die mens net slegte dinge, maar ek sal nie weer al die lewe laat omkom soos ek gedoen het nie. Solank as die aarde bly bestaan, sal saaityd en oestyd nie ophou nie, ook nie koue en hitte, somer en winter, dag en nag. Ek gaan net nou nog 'n stukkie lees daar, kom ons lees dit nou, dan in hoofstuk 9 vers 12, toe het God gesê, dit is die teken van my verbond tussen my en julle en die wilde diere by julle, 'n verbond wat vir alle toekomstige geslagte geld, my reënboog het ek in die wolk geplaas, en dit sal die teken wees van die verbond tussen my en die aarde. Ons gaan net tot daar lees. Vriende, ek kom agter. En ek dink nie ek is verkeerd nie. Ek kom agter dat 'n klomp mense in 'n sekere sin 'n punt bereik het waar hulle eintlik sê ons het nou genoeg gehad. Ons trek by dink as ek reg gekyk het, 115, dit kan 116 dae van inperking wees. Vanaf die 26ste maart is my en jou lewe onherroepelik verander. Ag, en ek wil julle nie terugvat nie, omdat dit in 'n sekere sin pynlik is vir ons, maar die realiteit van hierdie 115 dae is dat ek en jy heel eerste in 'n soort paniek ingegaan het. Wat gaan aan? Die inligting was gebrekkig. Ons het nie geweet
wat vir ons wag nie. Ons het gehoop dat Amerika of China of Switserland of iemand net vinnig gou vir ons 'n medisynetjie sal kan aan mekaar slaan en dat ons kan aangaan met ons lewens. Ons het toiletpapier gekoop en ons het meel gekoop en ons het ja, ons het gedink ons moet onsself regmaak vir die einde van die wêreld. Ons het met afwagting sondaande die televisie aangeskakel om te hoor wat die president nou vir ons wil sê. Wat is die stand van sake? En wanneer hy begin het met die bekende woorde, my fellow South Africans, dan het ons 'n warme gevoel in ons harte gehad. Ons is saam in hierdie ding. Ons gaan saam hierdeur kom. Ons kyk na die wêreld. Ons kyk na ons eie wetenskaplikes. Ons kyk na ons eie navorsing en universiteite. Ons gaan hierdeur kom. Dis 'n ernstige saak. En die tyd het aangestap. En so nou en dan was daar 'n stem of twee wat gesê het, nee, wat hierdie is sommer net 'n klug. En daardie stemme stil gemaak. Vriende, 115 dae later, en as ek sosiale media lees, dan hoor ek 'n stem baie hard en duidelik wat begin sê, ons het genoeg gehad. Ons het genoeg gehad. Ek het trouwens op 'n stadium gesê, ek het baie lus om Facebook, om maar 'n naam te noem, sy naam te verander. Na Wasgoedlyn. Want in hierdie laaste meer as 100 dae, het sosiale media 'n plek geword waar jy baie duidelik kan agterkom, mense hulle frustrasies eenvoudig beginne deel en met alles wat gebeur en met alles wat gedoen word, het ons 'n probleem. Bly die skole toe, is ons kwaad daaroor, want wat moet word van die kinders? Maak die skole oop, is ons kwaad daaroor, want wat moet word van die kinders? Moet ek gaan werk, is ek vieserig daaroor, want ek wil eintlik van die huis af werk, en het ek nie werk nie, is ek vies daaroor. In kort, is my waarneming dat ons in die laaste bietjie meer as 100 dae van 'n samehorige samelewing na 'n verbitterde samelewing beweeg het. Ons is kwaad vir alles en almal. Ons is gefrustreerd, ons het genoeg gehad. Dan het ek nog nie gekom by die frustrasies wat ek weet daar bestaan rondom die tabakbedryf nie. Rondom die wynbedryf. Rondom gimnasiums. Rondom strande. Rondom familiebijeenkomste. Rondom die kerk. So kan ons aanhou. Daar is mense wat sê, maak oop, ons broei dood. Daar is mense wat sê, hou toe, ons moet onsself oppas. Daar is mense wat sê, hier is alles 'n klug. Daar is ander wat sê, ek ken iemand wat baie siek is. Dit lyk nie soos 'n klug nie. Ek ken iemand wat te sterwe gekom het. Vir daardie familie is dit alles behalwe 'n klug. So is ons vasgevang. En nou dink ek sommer in my gedagtes oor hierdie verhaal van Noag. En die verhaal se fokus lê op wat God gedoen het. En ons gaan net nou daarby kom. Maar
Ek het vir myself probeer afvra, hoe lyk hierdie verhaal in 'n gesin? Ek wonder of jy al vir jouself die vraag afgevra het, hoe lyk hierdie verhaal as dit binne die Noag gesin afspeel? Ek stel my dit goed voor, dat wanneer Noag hierdie nuus eers waarskynlik soos alle mans die nuus met sy vrou deel en dan met sy seuns deel, dat daar by hulle gemengde reaksie was. Ag nee, pa, nee wat, regtig, 'n ark hier, 'n vloed hier, hy het hulle omgehaal, hulle het aan die werk gespring, en jy kan nou gaan lees, ons het regtig nie tyd om dit te lees, maar dit is 'n besonders indrukwekkende stuk werk. Ek kan nie dink die entoesiasme, wat daar soms was. Ek kan nie dink, as hulle hande vol splinters was, en hulle lywe seer, hoe dat hulle wou moed opgee, handdoek ingooi, sê, dit kan nie wees nie, ons is met niks besig. Pa, jy het seker nie reg gehoor nie, my man regtig, ek is nie meer so seker of ek glo dit wat jy by God gehoor het, is die waarheid. Dit het alles verander. Daardie oggend toe die weer opsteek, en die eerste reendruppels op die houtdek van die ark val, hulle was binne, die wêreld was buite. Dit het alles verander, toe die mense begin agterkom dat die reën nie ophou nie. Ek stel my dit voor, hoe dat hulle nader gehardloop het na die ark toe. Teen die deur waarvan ons lees, wat deur God toegemaak was, begin hamer het om in te kom, gepleit het vir 'n tou om mee op te klim. Ek probeer myself dit voorstel toe die ark begin beweeg en die houtstukke die een na die ander wegval en hulle besef ons dryf. Klomp emosies. Klomp dinge wat deur jou gedagtes sal gaan. Ja, dalk selfs nog 'n gedagte of twee van, het ek die ark goed genoeg geseël? Daar onder op die hoekie, waar ek 'n bietjie min seël laag gesit het, sal hy hou? Dit het my die vraag laat vra, waar was God in hierdie hele verhaal? Trouwens, na die reën, en dis waarom ek net so geraak het daar aan hoofstuk 8 se begin, toe God gedink aan Noag, na die reën, kom God en sê, ek gee my reënboog. Ek beloof, ek verbind myself daaraan, dat so iets nooit weer gaan gebeur nie. En onthou nou, die reënboog is nie die teken waarmee God hom herinner. Want God vergeet nie. Die reënboog is in die heel eerste plek die teken waarmee God sê, ek herinner jou, Noag, ek herinner jou, mensdom, dat ek nooit weer so iets sal laat gebeur nie. Maar waar was God? Is die
is die reënboog, die bossie blomme waarmee God nader hardloop en sê, ek is jammer, ek was nie hier nie, vergewe my. Nee, God was daar, die hele tyd. Ja, God het in 'n sekere sin 'n bietjie teruggestaan, want Noag was veilig. Die ark was dig, God self het die deur gesluit. Alles was reg. En al het hulle op daardie oomblik dalk nie dag vir dag, soos in Moses en die volk deur die woestyn, bewus gewees van die vuurkolom en die rookkolom nie, was God in hierdie verhaal die hele tyd daar. Hy was God. Ek het in my eie gedagtes sommer teruggedink. Toe my seun hoërskool rugby begin speel, was ons maar 'n bietjie senuweeagtig. Nie dat laerskool rugby, graad 7 rugby nou meer kinderspeletjies was nie. Maar die feit dat daar skielik tokse bygekom het wat vir die wat dalk nie weet nie, nogal kan seer maak, was elke wedstryd, ja, 'n groot opgewondenheid, maar toch ook 'n bietjie spanning. Ons het vir elke wedstryd probeer ry. Ons wou gaan kyk het, ons wou hom ondersteun het, maar kan ek maar sê, ons wou ook daar wees, net ingeval. Een of so keer het het gebeur, dat daar 'n kind seer gekry het. En ja, dan het ons gewonder, waar is hier die kind se ouers? En ons het daar die ouers geroep. En een keer wat die ouer nie daar was nie, het die span regtig saamgestaan en die afrigter moeite gedoen en die dinge reg geloop. Sy laaste wedstryd van daardie jaar was die interskole wedstryd. 'N harde wedstryd. Ons was daar met kamera en familie en ons het gekyk. En nou vir die van julle wat nie weet nie, jy kyk rugby eintlik maar vir jou eie kind. Anders as die televisiekameras volg jou oog nie die bal noodwendig die heeltyd nie. Dit volg jou kind. Jy herken hom eintlik aan die skrampet en die kleur van sy toks. En wat waarskynlik die laaste 5 minute van daardie wedstryd was, en dit was 'n naalbuiter. Voer hy 'n duikslag uit. Trouwens, hulle is 2 van sy span, wat die duikslag uitvoer. Hy kry 'n hout in sy kop. En toe my oog deur die span gaan, toe besef ek, maar daai toks wat daar op die grond lê, daardie kopskerm wat daar bly lê, ken ek. Ek ken die draer daarvan. Skielik was ek nie meer 'n toeskouer nie. Skielik was ek nie meer die belangstellende ouer wat agter die tou staan en mooi foto's probeer neem nie. Skielik het ek nader gegaan. Nader as wat normaalweg 'n mens mag gaan, sonder om in te meng met die noodhulpmense. Skielik was die kamera nie meer belangrik nie, en is hy vinnig aangegee om my seun te kan ondersteun en by hom te kan inhak en om na die mediese kamertjie te vergesel. Hy het 'n hout in sy kop gekry, 'n duidelike hou. Hy het hersenskudding gehad. Uiteindelik het ons hom in die kar gelaai, en wat baie ver gevoel het,
het ons hom hospitaal toe gevat. Net om seker te maak. Nou die uiteinde was dat hy net harsinskudding gehad het, dat hy alright was, steeds is, en ons is die Here dankbaar daarvoor. Vriende, hoekom vertel ek vir jou die verhaal? Ek vertel vir jou die verhaal, omdat in die paniek wat ek op Facebook en Instagram en Twitter en al die plekke lees, kom ek achter dat in die paniek van mense, daar ook diegene is wat beginne vra, nou waar is God? Dat hier dan niks gebeur nie. Waar is God as daar reels gemaakt word wat die sin maak nie? Waar is God as mense hulle werk verloor? Waar is God as dit, as dat? Waar is God wat die wetenskaplikes moet help? Waar is God as ons hom wil aanvat op sy beloftes? Ek het nie op die rugbyveld en ek sal dit ook nooit doen nie, want ek weet my kind sal my belet om weer 'n wedstryd te kom kyk. Ek het nie elke keer wat hy aan die bal geraak op die veld gehardloop nie. Maar toe hy my nodig gehad het, was ek daar. Ek het die hele tyd die wedstryd en hom dopgehou. Ek hoor iets hiervan in Noagse verhaal. Ja, 'n God wat nie elke oggend kom inloer in die ark nie. Maar 'n God wat daar is. 'N God wat nie elke keer as die familie nie lus het om te eet dit wat daar vandag te ete is, vir hulle iets anders bring nie. Maar God wat bewus is van hoe dit met hulle gaan, en hulle uiteindelik uit die ark laat uitgaan. Hoe moet God homself aan jou vanoggend bewys? Ek wil eintlik nie die vraag vra nie, want God hoef hom nie aan my en jou te bewys nie. Hy doen het op soveel ander maniere. Maar wat is die minimum wat jy vanoggend vir God sou sê, hierdie is die Engelse woord, dis die benchmark, dit moet u doen om u self te bewys, om u almag te bewys. Sien vriende, dis ons probleem. Ons as mense glo net dit wat ons kan sien, dit wat ons op die internet kan lees, en daarom voel dit, daarom beleef ons dit, dat God op die oomblik iewers anders is. En die ergste van alles is, ons omstandighede verskil. Daar is mense, wat hulle werk verloor het. Daar is mense, wat in 'n finansiële afgrond getuimel het, wat hulle nie weet hoe hulle daar gaan uitkom nie. Daar is besighede wat tot vanoggend toe nog nie kon oopmaak om 'n sent te verdien nie. Daar is ook mense wat besigheid gedoen het en floreer het. Daar is ook mense wat geliefdes verloor het, vir wie COVID-19 'n vloekwoord is, omdat daarmee saam vir hulle 'n stuk pyn en hartseer gekom het, wat hulle nie kan beskryf nie. Waar is God? En wat is dit wat God moet doen, sodat ek en jy dit kan glo? Ek vat jou na hierdie woorde. Solank as die aarde bly bestaan, sal saaityd
en oestyk nie ophou nie. Ook nie koue en hitte, somer en winter, dag en nag nie. Vriende, ek wens ek kon vanoggend in die bladsye van hierdie Bybel 'n teks uitruk wat sê God bewys homself in voorspoed aan sy kinders. Daar is nie so 'n teks nie. Ek het dit nog nie raak gelees nie. Daar is nie so 'n teks nie. Ja, dit is so, dat die psalms dikwels vir ons sê, psalm 16, wat ek ontvang is vir my mooi, oorlaai my, is goed vir my. Maar nêrens in die Bybel, in die bladsye van hierdie boek, staan daar, dat dit net sal goed gaan met Godse kinders nie. Daarom wil ek vanoggend vir jou sê, kom ons begin ten minste deur vir mekaar te sê, om voorspoed die bewys van God se teenwoordigheid te maak, is onsin. Jesus praat daaroor, wanneer hy siek is gesond maak, wanneer hy 'n blinde man genees en die disippels wil weet, hoekom is hierdie man blind, dan sê Jesus sodat God verheerlik sal word. Elende is nie God se afwesigheid nie. Elende is ook nie God se plan nie. Hou op om te sê dat God ons iets wil leer en daarom kastei hy ons. In 'n gebroke skepping gebeur daar slegte dinge en 'n almagtige God kan slegte dinge gebruik om 'n goeie uitkoms te bewerk. Maar hy hoef ook nie. Hy doen ook nie elke keer nie. Midde in die storm waarin ek en jy is, het ek nou die oggend net bewus geword van die lieflike reën. En het ek gesê, dankie Here. Dankie vir dit. Dankie vir reën. Waarmee u ons gebede verhoor. Dankie vir reën en vir 'n reënboog waarmee u ons herinner. U het nie vergeet nie. En ook na die reën, ook na die storm is daar lewe. Is daar hoop? Ook binne in die storm is daar hoop. Vriende, God het nie van ons vergeet. Ons moet nie van God vergeet nie. Ek kon nie help om hierdie stukkie ook raak te lees nie. Wanneer Noag en sy gesin uit die ark uitgaan, dan lees ons in vers 20, toe het Noag 'n altaar vir die Here gebou. Noag soek God se teenwoordigheid op. En dit sê nie, hy het nie gebid in die ark nie, maar hy wil God eer vir wat God doen. Hy wil God eer vir die verlossing, vir die uitkoms, vir die feit dat hulle veilig uit die ark kan kom. Ek wil glo dat ons uiteindelik op 2020 op COVID-19 en op hierdie tye sal terugkyk en getuig, God was getrou. Vriende, ek wil begin by 'n dam, wat Dinsdag of Woensdag iewers 100% vol gaan wees en sê, God is getrou. Ek en jy kan maar water ry. Ons kan maar botteltjies water koop. Ons kan nie Klein Willem Dam van onmeetbaar onder 5% neem na 100% in 'n naweek nie. God kan. En daarom wil ek vanoggend vir jou sê, ek weet nie wat is jou omstandighede nie.
Ek weet myne en joune mag dalk van mekaar verskil. Een ding weet ek. Die God wie ek en jy aanbid, sal ons nie in die steek laat nie. Hy is betrokke in ons lewens en ja, verseker is daar mense wat vanoggend bekommerd is oor hulle werk of alreeds hulle werk verloor het. Natuurlik is ons bekommerd oor die feit dat ons keller propvol wyn is en ons daardie wyn nie kan verkoop nie. Dit is uiteindelik die geld wat gebruik word om weer die landbou te vergoed, wat uiteindelik weer maak dat ons dorp se ekonomie en ons kerk kan voortbestaan. Ons weet dit. Maar wat ek meer as dit weet, is dat God in beheer is. Dat die God wat ek en jy aanbid, vir ons sorg. Dis wat ek hoor in Noag se verhaal. God sê, na alles sal daar weer 'n normaal wees soos ek, God, dit geskep het. Daar sal gesaai word. Daar sal geoes word. Die seisoene sal voortgaan. Want ek die Here is getrou. Ek sorg. Mag dit waar wees van my en van jou lewe. Dat ons na al hierdie dinge uiteindelik ook figuurlik gesproke in altaar bou. Vir God eer. Ja, trouwens, ek dink ons het al genoeg rede om dankbaar te wees, maar kom ons stel dit dan uit. God is getrou. Hy sal sorg. Hy sal vir my en vir jou bewaar. En vriende, in 'n paniekerige wêreld, kom ek en jy wees die reënboog. Kerkmuis het vir die kinders 'n prentjie laat teken. Ons het dit op ons WhatsApp groep gedeel. Kom ek en jy wees die reënboog. Wat ons wêreld, ons samelewing herinner. God is hier. God is aan die sorg. God is by ons. Amen. Ons Vader wat in die hemel is, Here, ons wil vir U dankie sê vir U genade en U liefde. Ons wil vir U dankie sê, Here, dat U 'n God is wat elke dag vir ons sorg. Ja, Here, die wêreld en ook mense in ons samelewing is paniekerig. Daar is hulle wat die virus vrees en daar is hulle wat vrees dat die inperking en al die regulasies 'n groter en meer negatiewe invloed gaan hê. Daar is hulle wat vrees vir hulle gesondheid. Dankie Here dat in ons bang, in ons bekommerd, ons na U toe kan kom. Dankie Here vir 'n ou bekende verhaal, wat vanoggend vir ons wil kom sê, U sorg vir ons, U lei en U bewaar ons, ongeag wat besig is om te gebeur. En daarom Here wil ek bid dat U regtig vir ons sal gebruik as simbole, as tekens van U trou. Gee Here dat ons die mense sal wees as U kinders wat sal loop met hoop, wat sal leef met 'n getuienis van U liefde en U trou. Ek wil bid vir ons dorp, Here. Ek wil bid vir ons gemeenskap.
wil bid vir ons gemeente. Ja, Here, ons is besorg oor ons gemeente. Ons is besorg oor die finansies van ons gemeente. Soos wat ons besorg is oor elke lidmaat, jong en oud, wat deur hierdie tyd van inperking geraak word. Ons wil bid vir hulle wat siek is. Ons bid vir hulle, Here, wat geliefdes aan die dood afgestaan het. Ons vra, Here, dat U op 'n besondere manier met hulle sal wees. Ons wil bid vir ons land, Here, maar ook vir ons regering in besonder, vir hulle wat die besluite moet neem. Ons bid, Here, dat U regtig vir hulle sal seën met wysheid en met 'n fyn aanvoeling vir dit wat nou gedoen moet word. Dankie, Here, dat ons te midde van die uitdaging steeds so kerk kan wees en steeds so rondom U woord kan vergader. Ek bid dan nou, Here, dat U hierdie woord vanoggend ook in ons harte sal skryf. Amen. Vriende, ons gaan afsluit met 'n lied. Direk na afloop van die lied gaan ek vir ons die afkondigings laat loop. Ek wil ook sommer weer van die geleentheid gebruik maak om baie hartlik geluk te sê vir hulle wat verjaar en hulle wat iets vier. Let maar op ook na die siekes. Ach, en dan het ons ook gehoor die tyding gekry van Vissie Visser se afsterwe. So ook Karel Jansen van Vieren se pa se afsterwe, kom ons dink in besonder ook aan hulle families, ook in hierdie tyd. Die ander afkondigingkies is daar, nadat die afkondigings geloop het, gaan ons 'n oomblik saam stil word en gaan ek vir ons die seën uitspreek. As die son se laaste strale deur die doringbome skyn en in die verte warrelwinde die rooi geelstof omheen, staan ek stom verbuisterd nader met my oë na bo gekeer, vind ek vrede in my Vader my Heer. As die storms eers verby is en die wolke prentjies maak en die druppels strome water en die droë vore raak, sing my hart 'n lied van vreugde, reik my hande self na bo, weet ek seker dat ek in my Vader glo. Soos die maan lig die donker skadu's wat my so bang maak laat verdwyn, is U liefde en U almag, is U lig wat in my skyn. Soos die arend sweef daarbo met sy vlerke opgesprei, is die Vader se genade ook vir my. As die boom sy blare afgooi en sy skadu skrale raak en die blare mat verander soos die wind sy paadjies maak, dors my siel na U beskerming, na U sorg, O troue Heer, word verlange na die hemel meer en meer. Soos die maan lig die donker skadu's wat my so bang maak laat verdwyn, is U liefde.
daarboe met sy vlerke opgesprei, is die Vader se genade ook vir my. Soos die arend sweef daarboe met sy vlerke opgesprei, is die Vader se genade ook vir my. Vriende, ontvang nou die seën van die Here en gaan in sy vrede. Mag nou die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die troostvolle gemeenskap van die Heilige Gees met julle elkeen wees en bly. Amen.